Ons vier lief is nie ons vier liefde. Vier nie ontvang nie ons vier geef. Ons vier nie kwaad nie ons vier vrede. As een familie vier ons feest. Ons vier nie weer moet ons vier glimlaag. Ons vier nie haat nie ons vier hoog. Ons vier nie dood nie ons vier leven. As een gesin vier ons geloof. En dit lijkt dalk soos een verskoning om geskenke uit te deel. Maar gebroken is ons as mense, maar sy geskenk maak ons weer heel. So ons vier Kersfees, ons koning het vir ons gekom. Ons is vrygemaak hierom, alles daar lig. Loof die Heer, loof die Heer, loof die Heer,
Goeiedag en welkom bij Harmonie Gemeente se online dienst. Dit is regtig vir my 'n groot voorreg om met jou te kan gesels vandag. En ek wil graag vir jou ietsie vra. Ek wil nie jy moet vandag aan hierdie dink as 'n preek nie, maar meer as 'n gesprek wat ek met jou wil voer. En alhoewel dit nou 'n baie eensydige gesprek is, wil ek nie hier vir jou sit en preek nie, want ek leer net so baie uit hierdie proses uit soos jy. Nou dis 'n groot uitdaging om nie saam te kan wees in een gebou nie, maar ek weet dat die Heilige Gees kan nog steeds in 'n mens se harte werk. En dit is my gebed vandag dat jy jou hart ontvanklik sal maak en toelaat dat die Here in jou lewe inspreek. As jy dalk al na een van my boodskappe geluister het, dan sou jy weet dat ek hou daarvan om iets met jou te deel wat so terloops op my pad gekom het en wat my dieper oor iets laat dink het. En vandag is dit presies ook so die geval. Maar voor ek jou daarvan meer vertel, kom ons bid eers saam. Here, dankie vir die voorreg wat ons het om vanoggend net weer so te kan rustig raak, Here, en net na u stem te kan luister, Here. Dankie vir die voorreg wat ek het om u woord te kan bedien. Ek wil vra dat u met my sal wees, elke liewe persoon wat nou hierdie kyk, dat hulle hart ontvanklik sal maak vir die Heilige Gees om iets vir hulle te kom wys, om iets om te kom sê, Here. Terwyl ons na 'n skrifgedeelte gaan kyk waar ons al soveel keer oor gelees het en nie eintlik die waarde daarvan besef het nie, Here. Dankie vir die voorreg wat ons het, Here. Ek bid dit in u wonderlike en heilige naam. Amen. Nou 'n paar weke gelede sit ek op die bank na 'n lang dag se werk en my foon skreef my dat 'n boodskap deurgekom het. Nou dit was my broer wat op die oomblik in Beijing in China sit en hy kon nie die jaar Suid-Afrika toe kom nie en ons verlang so baie na hom, maar daarom kan ons video call of FaceTime en ook so 'n bietjie gesels. Hy bel my toe en ons gesels so 'n bietjie oor hoe dit gaan en wat hy als doen en hy vra vir my 'n vraag oor 'n vers wat hy raak gelees het en maar wat ek ook al raak gelees het en wat ek eintlik bietjie die impak daarvan gemis het. En ek glo dat soms moet ons eers in 'n sekere situasie wees voordat 'n vers vir ons regtig sin maak en daardie ekstra spesiale betekenis kry. En een ding van die jaar wat ek kan sê is dat almal van ons was in soortgelyke situasies. En nou, net hier voor Kersfees, begin almal terugkyk oor die jaar en ons wil rustig raak en bietjie rus voordat alles nou net weer van vooraf begin. Jy wonder dalk nou oor die Maieras, as jy's nou regtig baie die mekaar. Hoe pas die storie van jou boetie dan nou in? En dit gaan baie duidelik word as ek en jy nou die volgende vers lees. En die vers wat hy met my deel en die vraag wat hy my ook toe gevra het, kom met die Ou Testament uit. En dit is in Exodus 33. Ek lees graag vir jou Exodus 33 vers 10 tot 16. Wanneer die hele volk die wolkelom by die ingang van die tent van ontmoeting sien staan, het elkeen by die ingang van sy tent gebuig in aanbidding. Die Here het direk met Moses gepraat, soos 'n man met sy vriend. Daarna is Moses terugkamp toe, maar sy assistent, die jong man Joshua, seun van Nun, het nie die tent van ontmoeting verlaat nie. Op 'n keer het Moses vir die Here gesê, "Kyk, U beveel my om met hierdie volk te trek, sonder om my mee te deel vir wie U saam my stuur. Tog het U gesê, ek ken jou op jou naam, ek is jou goedgesind. As U my dan goedgesind is, maak U wil vir my bekend, sodat ek U kan leer ken en kan doen wat U verwag. Onthou tog dat hierdie nasie is U volk." Toe het die Here gevra, "Moet ek self saamgaan en vir jou vrede gee?" Toe het Moses vir hom gesê, "As U nie self saamgaan nie, moet U nie ons van hier af laat wegtrek nie. Hoe sal die mense dat weet dat ek en U volk U goedgesindheid geniet as U nie saamgaan met ons nie? Dit is juist deurdat U met ons saamgaan dat ek en U volk anders is as die ander volke op die aarde." Nou hierdie skrif het 'n paar toepassings, maar ek gaan net met jou een deel en een wat op hierdie keer vir my die meeste uitgestaan het. Hier praat Moses met God en die skrif sê dat God het met hom gepraat soos jy met 'n vriend praat. Hoe amazing is dit om daar te dink. Moses het so lank pad in die teenwoordigheid van God gestap dat God so met hom kon gesels het. En hier waar hulle nou gekom het, na die uittog uit Egipte uit, deur die Rooi See, jare in die woestyn, die aankoms by die berg Sinaï waar die volk ook 'n ruk vertoef het en die 10 gebooie gekry het, is Moses besig om met God te praat oor alles wat voor lê vir hulle. Selfs terwyl hulle nog in Egipte was, het hulle al die belofte van God gekry. Maar nie net dit nie, hulle het God se krag was vir hulle almal geopenbaar. Sonder twyfel moes elkeen van hulle geweet het dat God 'n plan het met hulle en dat hy hulle sal lei na die plek toe wat hy vir hulle beloof het. Moses, wat keer op keer die Here se krag en sy teenwoordigheid ervaar het en ook saam die volk praat hier met die Here nadat die volk gerebelleer het en teen God gesondig het en God was toornig met die volk en vroeër in die hoofstuk het die Here vir hulle gesê om sonder hom op te trek, maar nie sonder hulp nie.
In Exodus 33 vers 1 en 2 staan daar, toe het die Heere vir Moses gesê, trek nou hier vandaan af weg, jy en die volk wat jy uit Egypte laat wegtrek het. Trek naar die land toe wat ek met die eed beloof het aan Abraham, Isaac en Jacob, toe ek gesê het, ek sal dit aan julle nageslag gee, en ek sal my engel voor jou uitstuur, en ek sal die Kanaaniete, die Amoriete, die Hittiete, die Veresiete, die Hewiete en die Jebusiete verdryf. Hier herinner die Heere vir Moses aan sy belofte aan Abraham, maar hy sê ook dat hy sy engel sal voor uitstuur om al die volke wat daar woon uit te drijf. Hy sê ook vir Moses en die volk om eintlik maar alleen dan nou verder te trek. Hoekom het Moses nie in die situasie net gesê, "Great Here, dankie vir die hulp tot hier en die backup voor en toe, maar nou sal ons alleen verder aangaan nie." Dink gou mooi daaroor. Is dit nie iets wat jy dalk al gedoen het nie? Ek weet ek het al in meer as een keer en eintlik nogal gereeld. Ons vra die Here se hulp as ons in 'n slegte situasie is en terwyl ons deur die woestyn gaan of deur die see trek, is ons naby aan hom en ons ervaar sy teenwoordigheid, maar later as die situasie makkeliker word, dan raak ons soos die volk wat rebelleer en aandag gee aan goed wat God glad nie vanhou nie. Maar genadiglik sê Moses iets heeltemal anders. En dit is hierdie gedeelte wat my so vastgevang het en vir my so ekstra betekenis gekry het. Hy ken God. Hy ken sy beloftes. Hy het eerst aan sy krag ervaar. Hy het sy voorsiening gesien, maar nog steeds staan hy vast en hy sê dat as die Here nie saamtrek nie, dan gaan hulle liewers nêrens heen nie. Dis asof hy vir die Here sê, Here, as U nie saamgaan nie, gee ek nie een tree verder nie. Nou dis by die punt waar my broer vir my vra oor die ma Erastus, kan ons onsself in die volkse situasie sit of onsself in daardie vers inlees of is dit al bietjies te arrogant? En met een vraag besef ek net weer hoekom die Ou Testament deelgemaak is van God se woord. Soveel mense fokus net op die Nuwe Testament en mis so baie kosbare lesse wat ons eintlik kan leer. Daar is baie lesse wat ons kan kry van die volk Israel en baie vergelykings wat gemaak kan word tussen die swerftog en my en jou pad wat ons saam met die Here stap. Maar dit is eintlik 'n heeltemal 'n reeks boodskappe op sy eie wat ek dalk eendag na sal kyk as dit die Here se wil is en dan kan ons dit ook so met jou deel. Jy het dalk al 'n soortgelyke vraag gehad na so vers of dalk was jou vraag van hoorie maar is hierdie op my van toepassing? Hoe beïnvloed hierdie my situasie? Of dalk iets heeltemal anders. Jy vind jouself dalk nou in 'n plek waar jy nie weet eintlik wat se kant om te gaan nie. Of jy is dalk op soek na leiding of 'n teken om in 'n sekere rigting in te beweeg en jy weet nie eintlik wat om te doen nie. Ek en jy kan onsself in daardie vers inlees. Van die God waarmee Moses gepraat het, is een en dieselfde God wat ek en jy vandag nog aanbid. Hy verander nooit. Sy beloftes staan tot in ewigheid en hy wil elkeen van ons lei en red. Moses het in daardie oomblikke waar hy met God gepraat het, besef waarmee God eintlik met die volk besig was. Want God se plan in Exodus met die uittog was nie net om hulle uit Kanaan uit Egipte en in Kanaan in te kry nie. Dit het nie net gegaan om hulle uit die slegste situasie in Egipte te vat en hulle na die beloofde land Kanaan toe te vat nie. Nee, dit was oor 'n persoonlike ondervinding met God wat heeltemal sou verander hoe hulle geleef het. Want as dit nie moontlik was nie, dan kon hulle net sowel by die berg Sinaï gebly het. Want om Kanaan toe te gaan sonder die Here sou heeltemal katastrofies gewees het. Nou dit is net so met God. God se plan is nie net vir ons dat ons gered word nie, maar dat ons 'n persoonlike ondervinding met God sal hê. 'n Verhouding wat gebou word, sodat die manier hoe ons leef heeltemal sal verander. 'n Verhouding wat elke dag gebou word, wat tot op elke facet van jou lewe deurdring en ook verandering bring. Want as daardie verandering, God se verandering, in jou lewe plaasvind, dan kan hy jou gebruik en deur sy leiding kan jy in 'n plek inbeweeg waar jy 'n seën is vir elke liewe persoon rondom jou en dat jou lewe kan getuig van God se goedheid en God se genade en van sy krag. En alhoewel dit ook nie altyd maklik is nie, net soos wat die volk dit nie altyd maklik gehad het, al het God saam met hulle beweeg nie. So ek wil vir jou sê, ja, lees jouself in daai vers in. God wil jou lei. God wil met jou 'n persoonlike verhouding hê. Maar wat as jy dalk nou kan sê, hoorie, maar Erastus, ek is nog in Egipte. Ek is nog in 'n plek waar ek 'n slaaf is van my sondige natuur, 'n plek waar ek vir myself leef en die mense rondom my nie eintlik belangrik is nie. Vir jou wil ek sê, daar's hoop. Daar is vryheid van sonde en ook vergifnis vir die straf daarvan. Want die woord sê ook in Romeine 6 vers 23, die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus, ons Here. Die enigste manier vir my en jou om verlos te word van ons bande van sonde en ook die loon daarvan is deur die bloed van Jesus.
en om hom aan te neem as ons verlosser en toe te laat dat hy ons vernieuwe en dat hy ons verander, dan word ons 'n kind van God. En dit is nie iets wat net automatisch of oornag gebeur nie. Dan begin die reis. Soos die Israeliete sin saam met God en jy begin om beter leer ken en dit is waar dinge persoonlik raak. Dan gaan het niet oor 'n kerk of oor 'n verskil van opinies nie, maar oor die persoonlijke verhouding met die een wat jou vrygekoop het met sy bloed. Dit is in die reis wat jy Godse leiding kan ervaar en sy teenwoordigheid elke dag beleef. En dit is op die manier hoe God met Moses gepraat het, soos een mens met een vriend praat. Omdat hulle elke dag saamgeloop het. Moses was 100% afhankelijk van Godse leiding. Maak nie saak hoe ver hy al die volk gelei het nie. Hy het geweet dat sonder God kan hy niks doen nie. En hier wil ek en jy nou staan, aan die einde van die jaar wat soos 'n oase in 'n woestijn baie belovend gelyk het, het ons net vinnig besef hoe vinnig kan goed eindelijk verander. Hoe vinnig verloor ons beheer oor alles wat vir ons so belangrijk is. Kan jy aangaan sonder Godse leiding in jou leven? Is dit nie dalk tyd vir my en jou om desperaat te raak so voor die nuwe jaar en terwyl ons ook nou ook die geboorte van Jesus gaan vier en vir die Here te sê dat Here, sonder U wil ek nie een tree verder stap nie. Here, ek kan nie bekostig om 2021 sonder U aan te durf nie. Here, as U nie saamgaan nie, dan bly ek liewers net hier waar ek nou is. Here, sonder U nie een tree verder nie. Hy wil so graag jou ken op 'n persoonlike vlak en as jy klare pad saam met hom stap, is dit amazing, maar maak net seker dat dit is die Here wat voorloop en is nie jy wat net eintlik agter jou eie drome en wil aanloop en half die Here so saamtrek saam met jou in dit wat jy doen nie. Mag die Here regtig met jou wees in hierdie feestyd en jou bewaar waar ook al jy mag beweeg as jy op die pad is en tyd saam met familie gaan spandeer, geniet dit en mag jy regtig 'n geseënde Kersfees hê en mag 2021 vir jou 'n jaar wees waar jy die Here regtig sal begin persoonlik ervaar en hom ook so met ander gaan deel. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die voorreg wat ons gehad het om net weer vanoggend te besef dat ons is 100% afhanklik van U leiding in ons lewe. Here, U het Moses gebruik op maniere meer as wat hy seker ooit kon droom of dink. Hy het hom gebruik om die volk uit Egipte land uit te lei, deur die Rooi See, deur die woestyn, oral waar hulle wou gehad het, hy vir Moses gebruik, maar hy het niks uit sy eie het gedoen. Hy het besef dat hy is 100% afhankelijk van die leiding. Hier, ek wil vraag dat elke persoon wat na hierdie diens luister en net, dat hulle sal besef dat hulle het Jesus in hulle lewe nodig, om hulle te verander en te vernieuwe, so dat hy hulle kan gebruik en so dat hulle kan gelei word die Heilige Gees om 'n verskil te maak in die mense en hulle familie rondom hulle. Here, en hier waar ons nou voor 2021 staan en hier kort voor Kersfees waar ons die geboorte van Jesus gaan net weer vier, Here, waar ek net vra dat mense opnuut 'n nuwe commitment vir U sal maak, 'n nuwe oorgawe, dat U net in hulle lewe kan inspreek en hulle kan lei, dat hulle regtig 'n amazing lewe sal lei en dat hulle 'n lewe 'n getuienis sal wees van God se genade en ook sy goedheid. Ek bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Nou, baie dankie dat jy ingeskakel het om vandag weer so met jou familie so tyd online te spandeer en na God se woord te luister. Ek wil jou ook aanmoedig, onthou Vrydag, eerskomende Vrydag, dit is Kersdag, 9:15 by Hoërskool Bellville, het ons Kersdiens, ons wil jou regtig hartlik uitnooi. Asseblief kom, bring jy familie, bring jy gesin, jaag jy kinders uit die bed uit en kom vier Jesus se geboorte saam met ons. En dan sien jy, ons is in die saal, dit gaan nie 'n inry diens wees nie, so dit gaan lekker in die saal wees. Kom, ons maak Here se naam groot, ons vier sy geboorte en ons sien jy by ons Kersdiens. Lekker dag.
heerser, wonderwerker, woordbewaarder, lig in die duister, my God, dit is wie. Wonderwerker, woordbewaarder, lig in die duister, my God, dit is wie is. Hy is hier om ons aan te raak. Heer, wie is, wil ons aanbid. Hy is hier. As my kop nie wil dink dat die werk nie, sal ek glo, Here, dat die werk, dat die nooit stop nie. As my oor nie wil sien dat die werk nie, as my kop nie wil dink dat die werk nie, sal ek glo, Here, dat die werk, dat die nooit stop nie. As my oor nie wil sien dat die werk nie, as my kop nie wil dink dat die werk nie, sal ek glo, Here, dat die werk, dat die nooit stop nie. As my oor nie wil sien dat die werk nie, as my kop nie wil dink dat die werk nie, sal ek glo, Here, dat die werk, dat die nooit stop nie. Wegwyser, wonderwerke, wie is. Ja,
wegwijzer, wonderwerker, woordbewaarder, lig in die duister, my God, dit is wie jy is.